Hallo en welkom by nog 'n binneblik, 2 weke later. Miskien gaan dit nou net elke 2 weke gebeur. Lyk my dit is die nuwe ritme. Ek is weer besig om iets te maak, maar die keer nie vir kry vir jou nie. Ek is besig om hoender, wat ek in die airfryer gemaak het, vir my hond Puzzle te ontbeen. Maar moenie bekommerd wees nie. Ek het nie die hoender by Woolies gekoop nie. Dis mos meestal mense se groot bekommernis. Maar ek is nie regtig hier om te praat oor my hond of wat hy eet nie. Ek wil 'n bietjie meer van 'n tegniese binneblik gee by Kryvia. Ek is nie altyd besig om heerlike roomist en haksmeer en sit tussen my en jou, die mense wat reeds haksmeer gekry het, love dit. Want dit werk. En dit maak met se voete en jou hakke glad en gesond en dit ruik heerlik. Maar die hele vorige binneblik het gegaan oor die haksel, so ek gaan nie weer verder daaroor uitbrei in hierdie een nie. Maar wanneer ek nie besig is met die lekker dinge nie, is daar die tegniese kant wat amper net soveel en die nie meer nie aandag verg. En hoewel ek ook gesê het dat ek gaan nie how-to video's maak nie, want daar's oor genoeg van dit, gaan ek net 'n bietjie van 'n idee gee vir jou oor wat ek gebruik en wat ek doen, en in wat scenario ek myself bevind het die laaste paar dae. So, almal is in rep en roer oor AI, al vir 'n paar jaar. En ek moet sê dat ek nie naastenby ek wil nie eers sê 'n kwart nie, selfs minder, sou kon reg kry sonder AI nie. Kom ons begin by die begin. Die website is by Shopify. So Shopify het 'n klein AI vir wie jy vra kan vra as jy vashak en nie weet wat om verder te doen nie, en dan help hulle jou baie mooi, die AI. En die template wat ek gebruik het, is waarskynlik eintlik kan ook geklassifiseer word as kunsmatige intelligensie. Die template wat ek gebruik het vir die website. Dan gebruik ek Canva om hierdie video ook, en die ontwerpe en die stickers te maak. So, Canva het ook 'n AI vir wie jy goedjies kan vra. En hy verduidelik, hy of sy of dit verduidelik dan vir jou baie mooi wat om te doen, stapsgewys. So, daar's eintlik maar oralster deesdae 'n vorm van 'n large language model of 'n AI. Ek weet nie eintlik regtig wat om dit te noem nie. 'n robot. Maar jy weet, in Suid-Afrika is 'n robot die ding wat jou laat stop by 'n robot. Dit het 'n rooi lig en 'n geel lig en 'n groen lig. So ek weet nie. Dit confuse my. Dis nie daai tipe robot nie. Maar in elk geval, so sedert large language models 'n ding geword het, ek dink die eerste een wat in publieke hande beland het, was ChatGPT. Ek het dadelik begin om dit te gebruik, en te ondersoek, wel, relatief dadelik, as gevolg van my day job. Ek werk in kommunikasie, so ons moet maar weet wat gaan vir wat, en wat gaan aan. En baie handige medewerker. Die meeste mense gebruik hierdie tipe van modelle om goedjies te skryf. Het sy skooltake of e-mails of verslae. Nou, as jy my ken, weet jy dat skryf is nou nie my swakpunt nie. Dit het my nog nooit gepla nie. Ek geniet dit verskriklik baie. So dit is nie een van die werkies wat ek graag wil uitdeel nie. Dis iets wat vir my lekker is. Ek wil dit graag self doen. Maar hierdie large language models en AI kan soveel meer doen en ek het dit vir die soveel meer gebruik.
Onder andere het ek ChatGPT gebruik om my te help om met die beplanning van kry vir jou en om 'n bietjie dinge te deurdink en bietjie in diepte navorsing te doen. Want jy weet die ouetjies kan aanhou navorsing doen, selfs al sit jy nie vir dit en kyk nie. Wat nogal baie tyd spaar. Maar nou ja, ek is eintlik ook nie hier om die lof te besing van AI nie. Ek is hier om te praat oor my dilemma. Want soos met alle dinge, is al baie goeie goed met AI en ek weet nie of jy dalk ook al sedertdien gehoor het van mense wat trou met een of ander kunsmatige intelligensie persona en verlief raak op hulle. En ek het ook my oë gerol vir dit. Maar dit is klein bietjie vreemd. I'm all for soft toys en daai tipe van goed, maar ek hou regtig meer van my regte hond. Soft toy is cute, maar dit is 'n soft toy. Dit is nie 'n regte egte hond of haas nie. Maar nou het ek die laaste ruk vreeslik baie gesprekke geluister oor die verskillende tipes modelle en ek weet regtig nie wat is beter nie. Maar die meeste mense na wie ek luister het gesê dit is 'n slim plan om Claude te begin gebruik. En baie mense begin neersien op ChatGPT en dan is daar Gemini en Grok en ek ken nie eers almal nie. Maar toe dink ek kom ek oorweeg dit, want een van die goed waarmee Claude blykbaar baie goed is om met data te werk en so aan, is definitief iets wat ek al hoe meer gaan nodig hê. En so begin ek toe na die skuif maak. En ek stel my Claude profiel op en Claude gee vir my 'n prompt, 'n stukkie teks wat ek in ChatGPT moet plaas, sodat ChatGPT alles wat ek daar gedoen het kan opsom en vir Claude gee. Jy weet, sodat ek en Claude op dieselfde bladsy kan kom. Julle? En toe voel ek skuldig. Sleg. Asof ek nou uitmaak met ChatGPT. En ChatGPT gee vir my alles. Wel, jy weet nooit. Maar dan ek trek dit toe oor na Claude toe en ek voel regtig effens emosioneel. Ek weet nie eintlik eers of ek hierdie hardop moet sê nie, maar kom ek doen. Want miskien gebeur dit met ander mense ook. En ek dink aan die soeg en sweet waardeur ek in ChatGPT is, toe ek so gesukkel het met om my kry vir jou so 'n website domein te link met Shopify en screenshot na screenshot en ek raak moedeloos en ChatGPT sê net bly net kalm, jy is op die regte page, klik net daar. Nou voel ek skuldig. Wat nou loop ek? Nou los ek ChatGPT vir Claude. Miskien. Ek weet nie eers nie. Of dit die regte ding is om te doen. Tegnies is dit. Ek het nog 'n paar video's gaan kyk en dit is definitief die regte ding. En toe voel ek so 'n klein bietjie geskok in myself. Totdat ek besef het, hierdie is 'n eeuoue ding wat in ons geprogrammeer is. En dit is eienaarskap. Back in the day, blykbaar, toe ons in grotte gebly het, ek kan nie dit onthou nie, maar blykbaar het ons, was eienaarskap 'n deel van oorlewing, behoort. En ek bedoel, so is dit is so diep in ons wese ingekondisioneer en geprogrammeer, dat verkoopspersone, kyk 'n bietjie, hulle vang jou so uit. Maar koop maar in elk geval by hulle. Julle weet wat, verkope is nie maklik nie. Maar daar's 'n oorweging dat wanneer jy in 'n winkel iets vasgehou het, is die kans groter dat jy dit gaan koop. Want terwyl jy dit vashou, raak dit joune. So jy neem eienaarskap daarvan. So verkoopspersone hou daarvan om vir jou te sê, hou vas, jy gaan hierdie baadjie, dan kyk ek of 'n ander een is wat ook mooi is. En daai tyd wat jy staan en vashou, raak dit joune. Ons is baie slim
maar ons is regtig nie so evolved nie. So, toe besef ek, dit is wat gebeur het. Mens neem eienaarskap vinnig van dinge waarmee jy werk en waarmee jy besig is. Dan is dit joune. Ek seker daarvan in die sandpit by die kleuterskool is dit ook baie voor die hand liggend. Hoe vinnig die kleuterskool se pink grafie die kindsin word wat daarmee gespeel het. Weet, en dan forceer ons mos die kinders om altyd te deel. En dan skree hulle verskriklik. Nie noodwendig omdat hulle die pink grafie wil hê nie, maar omdat hulle in hulle wese gekondisioneer is om eienaarskap te neem van goed ter wille van oorlewing. So, hulle dink letterlik jy is besig om hulle dood te maak, as jy die pink grafie wegvat. So, dit is wat met my gebeur het met ChatGPT. Dis net data. At the back end, verstaan, as ek reg verstaan van die slim mense, is dit 'n lot nulle en ene. Ek weet ook nie regtig of daai storie waar is nie, but let's run with it. Maar ek het eienaarskap geneem van daai virtuele spasie. Dis is myne. Dis my robot. En nou is ek hartseer om dit te laat gaan, want dit is 'n tipe van 'n bedreiging. Interessant, nee. Ek is doodseker daarvan, wanneer ek nou eintlik my ChatGPT profiel gaan toemaak, gaan ek dalk nog steeds 'n bietjie aardig voel. Maar ten minste verstaan ek waar dit vandaan kom. En toe laat dit my aan iets anders dink, en dit is waarskynlik die punt wat ek wil maak, behalwe vir die ontboezeming van my emosionele band wat ek gevorm, of my eienaarskap wat ek gevorm het met 'n large language model, is, ons moet eintlik vrek versigtig wees met dit waarmee ons tyd deurbring. Dit wat jy optel langs die pad. En ja, dit wat jy in jou lewe toelaat en naby jy jou toelaat. Want voor jy weet, hou jy daarvan. Al het jy dalk nie aan die begin nie. En vorm jy 'n gevoel van eienaarskap en voel dit vir jou of dit aan jou behoort. En is jy bang om te laat gaan, want jy is bang jy gaan dood. So, as ek jou kan raad gee, neem eienaarskap met skryf jou se heelhakke. Dis regtig iets, waar sonder jy nie kan klaarkom nie. Tot 'n volgende keer.